Goeiedag en baie welkom. Ons kan saam lees uit Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. So die eerste woord in daardie vers, die woord kyk. Kyk, die Here staan voor jou deur, voor jou lewe. Sien dit raak. Ander vertaling sê, let op. En hier is niemand uitgesluit nie. Elkeen wat na hierdie woorde luister, dis vir jou. Die Here klop aan jou deur, die deur van jou hart. En hy bly daar staan, totdat jy oopmaak. Hy wil gevind en hy wil gesien word. Toe ons kinders was, was daar speletjie tok tokkie of klop klop. En dan klop jy in mense se deur en dan hardloop jy weg en dan hoop jy maar hulle vind uit wie dit was of partykeer los jy iets by die deur. Ek sal nie sê wat nie. En dis ook nie iets wat ek sal aanbeveel vir vandag se kinders nie. Maar dis nie wat die Here hier doen met sy klop nie. Hy klop en dan loer hy by die venster in, soos 'n nuuskierige buurvrou. Hier is ek. Hy wil hê jy moet hom sien. Hy wil ingenooi word. Hy wil saam jou wees. Hy wil hê die deur van jou hart moet vir hom oopgaan. Hy wil so graag saam jou wees. En jou hart is waar alles in jou lewe bymekaar kom. Jou begeertes, jou emosies, intensies, jou denke, wil, en alles wat dit is wat al in jou lewe gevorm het. Ervaringe, teleurstellings, pyn, opvoeding. Die Here klop aan daai deur. Daai deur wat dalk die laaste deur is wat jy wil oopmaak. Daai deur wat jou juis isoleer of beskerm van almal. En jy kan sê maar ek het al hierdie deur oopgemaak vir die Here. Ek is sy kind, ek volg hom, ek glo in hom. Ek het al tot bekering gekom. Want dit is wat hierdie vers na neig. Maar hierdie klop is dalk meer 'n klop in een van die kamers wat nog gesluit is. Daai een plek waar net ek mag gaan. Wat weerhou jou om daai deur oop te maak? Miskien is dit skuld. Skaam, seer, die pyn wat jy sukkel om te verwerp, wat die slot is van daai deur. As jy net kan sien, kyk, dat dit die Here is wat daar staan. Die Here is wat klop. Die een wat ons die meeste nodig het in ons lewe. Die een wat alles is en alles kan doen. Die een wat die mooiste drome vir jou in gedagte het. Die een wat jou uitgedink het, en die detail van jou lewe ken. Hy wil saam met jou die lewe deel. Let op. Jesus sê in Johannes 10, ek het gekom, so ek kom na jou toe, sodat jy lewe kan hê, en dit in oorvloed. Dis 'n beweging van die Here na ons toe. Die klop is 'n uitnodiging tot 'n groter lewe. Ek kom om vir jou lewe te bring. Maar ek is ook nie net 'n posman nie. Nee, as jy my stem hoor en oopmaak, sal ek inkom en saam jou maaltyd hou. Ek trek in. My tas is gepak. Ek het 'n vriend gehad wat altyd gevra het, kan ek kom koffie drink? En dan kom hy daar aan en dan haal hy sy tas uit die kar uit en dan vra ons, maar hoekom is jou tas hier? Dan sê hy net vir ingeval, jy wil hê ek moet oorslaap. En ek dink dit is wat die Here ook doen. Hy staan met sy tas gereed. As ons die deur oopmaak, trek hy in. En dan sê die wyse Salomo, bewaak jou hart, bewaak hierdie hart. Meer is alles wat moet bewaar moet word. Want daaruit is die oorspronge van die lewe. En miskien is dit presies wat jy doen. Jy bewaak jou hart. Jy laat niemand daartoe die. Maar Jeremia sê, die Here de grond en toets die hart en verstand. Wat kan jy vir hom wegsteek? Dawid reageer op dit in Psalm 139, as hy sê,
Deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie, en lei my op die beproefde pad. En dis iets wat ons hart meer nodig het as enigiets anders in hierdie lewe. Jesus. Dieselfde een wat jou in mekaar gesit het, is die een wat jou kom soek. Hy soek om saam jou te wees, saam jou woning te maak en saam jou die oorspronge van jou lewe te bewerk. En daarom klop hy aan die deur van jou hart. En die Here se begeerte vir jou is dat jy saam met hom hierdie lewe moet deel. Hoe lank hoor jy al hierdie klop? Hoe lank kyk jy weg en ignoreer dalk die Here se klop? In Openbaring 4 vers 1 skryf Johannes in 'n onlangse vertaling sê hy: Hierna het ek weer gekyk en toe sien ek dit. Miskien is jou uitnodiging om weer te kyk, weer te vertrou, weer te hoop, die Here opnuut toe te laat om in die kamers van jou hart in te loop. Die een wat presies weet hoe daai kamers of daai hart werk. Hier is 'n begin van 'n nuwe jaar, dalk vir jou weer 'n kans, 'n uitnodiging om die sleutel van jou deur te draai en te sê, dis reg, kom maar binne. Kom wees saam met my. Kom wees dit wat U in my lewe wil wees. Ek gee my hart. Ek gee my hele hart. Deurgrond my, o Here. Deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is en lei my op die beproefde pad. Die waarheid is, as ek hierdie klop gaan ignoreer, kan ek maar die Here gaan nêrens nie. Hy gaan aanhou klop. Hy gaan aanhou roep. Hy gaan aanhou soek totdat jy oopmaak. Want hy wil saam jou wees en hy wil saam jou maaltyd hou. Hoe kan ek en jy opnuut reageer op hierdie klop? En sien, dis die Here self wat daar staan. En hy wag vir daai deur om oop te gaan. Ek bid saam jou vir moed om daardie deur oop te maak. Heilige Gees, kom help ons met U krag, met U leiding om daai deur van ons lewens oop te maak. Help ons om te verstaan dat net U daai hart kan bewaar. In Jesus naam. Amen.